gaan nou saam bid en na die gebed, terwyl ons net so bly sit. Kom ons sing dan Gesang 278 as 'n uitvloeisel van 'n gebed, hoor ons bid o Heer, en ons herhaal die strofe 2 keer. Terwyl ons net so bly sit, kom ons bid saam. Ons troue Hemelse Vader, dis die laaste dag van die eerste maand van die nuwe jaar. En soos altyd, dit so vinnig verby gegaan. Dankie dat U getrou by ons was hierdie maand. Ons gehelp het met die begin van 'n nuwe jaar en 'n klomp nuwe dinge wat ons weer aangepak het. Ons het ook 'n klomp nuwe dinge onderneem, veral ook rondom ons verhouding met U. Maar soos altyd, steel tyd baie van ons voornemens. En ons raak besig met ander dinge. Vergewe ons traagheid en ons kort aandagspan, wanneer dit kom by dinge wat vir U saak maak. Here, dankie dat U met dit ons laat weet dat dit nooit te laat is om weer te probeer nie. En dat ons elke dag maar net weer sal besef hoe nodig ons U in ons lewens het. En dat dit nie die moeite werd is om op ons eie te probeer aankarring nie, maar U te vra om ons te help en ons te lei in ons lewe, besluite, dinge wat ons moet doen. Dankie dat ons hier by mekaar kan wees vandag as 'n kerkfamilie. Weer om te hoor hoe ons lewens in oënskou kan neem en verbeter. Weer kan hoor van U genade en U liefde. Dankie vir die verhaal van die gelykenis wat oor en oor vir ons kom vertel van U liefde en U genade vir ons, die sondaarkinders. Ons moet self sê, dankie sê vir seer in moeilike tye in ons lewens wat U gebruik om ons wakker te skud en ons tot ons sinne te bring, dat ons op die verkeerde pad is en dat ons weer kan omdraai, terug na U toe. Dankie vir desperate oomblikke wat ons by 'n AHA-oomblik uitbring. En as daar van ons vanoggend hier is wat nog nie wakker geskud is nie en besef ons is besig om droog te maak nie, gebruik die boodskap vanoggend om die alarms te laat afgaan, sodat ons kan hoor en tot ons sinne kan kom. Ons wil bid, Here, maak ons harte oop en ontvanklik vir U wonderbare woord. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus, ons Here en ons Verlosser. Die van julle wat dit die eerste keer by ons is vanoggend, ons is besig met 'n kort preekreeks en ons noem dit die AHA preekreeks, gebaseer op die gelykenis
van die verlore seun. Ons lees daar saam vanaf vers 11, Lukas 15, die van julle wat in julle Bybel saam volg, bladsy 108, bladsy 108 van die Nuwe Testament, Lukas 15 van vers 11 tot en met vers 24. Vader het Jesus gesê, daar was 'n man wat 2 seuns gehad het. Die jongste het sy pa gesê, "Pa, gee my die deel van die besittings wat my toekom." Hy het die goed tussen hulle verdeel. Nie lang daarna nie, die jongste seun alles tot geld gemaak en van die ouer huis af na 'n ver land toe vertrek. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe. Nadat hy alles deurgebring het, het daar 'n baie hongersnood in daardie land gekom en ook hy het begin gebrek ly. Hy het sommer by een van die mense van daardie land gaan bly en die het hom na sy plaas toe gestuur om varke op te pas. Daar het hy gewens, hy kon sy honger stil met die pele by die varkie eet, maar niemand het hom daarvan gegee nie. Toe kom hy tot inkeer en sê, "My pa het wie weet hoeveel dagloners en hulle het almal oor genoeg kos. En hier vergaan ek van honger. Ek sal dadelik na my pa toe teruggaan en vir hom sê, Pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners." En hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet en omhels hom, soen hom. Toe sê die seun vir hom, "Pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie." Maar sy pa roep sy werksmense, "Maak gou, bring klere, die beste en trek dit vir hom aan. Sit vir hom 'n ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan. En bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en fees vier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry." Toe het hulle begin fees vier. Ons lees vanoggend net tot sover uit die woord van die Here. Gelukkig is elkeen wat die woord van die Here hoor, en ook hulle lewens in oënskou leef en hulle lewens in ooreenstemming met God se woord ook inrig. Ons tema vanoggend is ons nog by die eerste moment in hierdie verlore seun se lewe in sy AHA-oomblik en ons staan vanoggend stil by 'n desperate oomblik. Hoeveel van julle is al in die middel van die nag wakker gemaak met die foon wat lei? En onmiddellik gaan die ergste goeters deur jou gedagtes. Wie was er 'n ongeluk? Wie is dood? Net om te ontdek, dit is die verkeerde nommer. Op wie van julle het al in die nag wakker geword? Wil jy kry daai gevoel, iemand kyk vir jou. En as jy wakker skrik, dan sien jy die gedaante langs jou bed, wat jou kind is. En hulle staar jou so aan, en die hoop dat jy sal wakker word. En dat jy die device sal optel en sê, klim in. Nie teenstaande, in al die gevalle skrik jy jouself boegel. Nou sê dat jy wil van om so 'n wreed wakker gemaak te word. In elke geval is die punt is, dit is baie effektief. Want die een oomblik is jy nog vas aan die slaap, en die volgende oomblik is jy waarby wakker. Nou in Lukas 15, en hierdie gelykenis van die verlore seun, is wat die seun wat Jesus noem in 'n ver land. Nou julle het nou al baie gehoor van hierdie ver land. Nou die ver land is nou nie letterlik ver land nie, maar die ver land in jou en my lewe is daai plek waar ons probeer om onafhanklik van God te lewe. Waar ons weg van God wil lewe, ons eie ding wil doen, ons eie besluite wil neem, ons eie baas wil wees en totaal onafhanklik wil wees. Nou wat dit vir my lyk, het lyk vir my dat in alle AHA-stories wat 'n mens hoor, dan lyk dit asof 'n ver land iets is wat elkeen van hierdie stories in gemeen is. 'n Mens moet eers in hierdie ver land jouself bevind voordat 'n mens by daai AHA-oomblik kan uitkom.
As mens die storie van die verlore seun lees, dan aanvanklik is alles wonderlik. Hy is sy eie baas, hy neem sy eie besluite, hy het geld in sy beheersie, hy sit op die troon van sy lewe, hy voel niks skuldig te voel teenoor niemand nie. Hy kyk om hom rond in hierdie ver land en hy is mal oor alles wat hy sien. Die een aand na die ander spandeer hy sy geld op wilde partytjies en natuurlik, soos ons weet, is vriende volop as mens geld het en jy kan koop. Maar uiteindelik begin hierdie lewe weg van sy pa, begin uiteindelik uit mekaar uitval. En die lewe begin moeilik raak. Geld raak op en daar breek 'n hongersnood in die land uit. Die een oomblik is alles wonderlik en die volgende oomblik val alles uit mekaar uit. Hy is so desperaat, Jesus sê, daar het hy gewens om sy honger te stil met die pele by die varke eet. En daar kom hy tot sy sinne. Is dit nie maar so dat probleme en swaar kry? Probleme en swaar kry het die manier nogal om ons aandag te trek. Soms is dit die enigste manier vir ons om wakker te word, is om met 'n skok wakker te word. Ons het so 'n paar weke gelede het ons op Facebook die vraag gevra, dat jy die sin moet voltooi. Ek het ophou vir God weghardloop toe. En van die response wat jy gegee het, was van die volgende. Ek het ophou om vir God weg te hardloop, toe ek op die randjie van die afgrond gestaan het. Besef het, ek kan nie verder gaan. Toe ek omdraai en op sien staan, het hy sonder 'n woord van veroordeling my weer 'n kans gegee. Ek het ophou van God weghardloop toe ek besef dat ek self verantwoordelik is vir die hartseer in my lewe en toe ek God se genade beleef het. Ek het ophou vir God weghardloop toe ek besef het dat jy nie die pad sonder hom kan loop nie. En met hom aan jou sy kan jy alles vermag. Ek het ophou van God weghardloop toe ek besef ek is niks sonder hom nie. En toe hy my hart aangeraak het my oogskille afgeval. En so was daar 'n klomp ander. Miskien van hulle wat jy ook mee vanoggend kan identifiseer. Maar op een of ander manier beskryf almal van hulle 'n desperate oomblik. En dis wat die Here dikwels gebruik. Is 'n desperate oomblik om ons wakker te skud, om ons tot ons sinne te laat kom. Eers wanneer dinge dikwels eers uit mekaar uitval in ons lewens, dan eers dikwels gaan ons oë oop. Het is nodig om net te noem vanoggend dat daar 2 maniere is. 2 maniere is hoe ons by 'n desperate oomblik in ons lewe kan uitkom. Een so manier is moeilike omstandighede. Moeilike omstandighede bring ons dikwels by 'n desperate oomblik uit. Ander kere is dit verdiende gevolge uit ons besluite en ons dade, wat ons dan dikwels by 'n desperate oomblik uitbring. Die seun in Lukas 15 het al 2 van hierdie omstandighede ervaar. Die eerste was moeilike omstandighede. Ons lees daar dat 'n kwaai hongersnood in daardie land gekom. Nou alhoewel daar nooit 'n goeie tyd is vir 'n hongersnood om uit te brei nie, was die tydsberekening vir die seun sleg. Kon nie slegter gewees het nie. Hy het niks gedoen om hierdie hongersnood te veroorsaak nie, dit was nie sy skuld nie, was totaal en al buite sy beheer. Maar op die moeilikste moontlike tyd moet hy een van die moeilikste moontlike omstandighede in sy lewe deurstaan. Nou die gehoor vir wie Jesus hierdie gelykenis vertel, het baie goed geweet wat se verwoestende gevolge 'n hongersnood inhou. Hy het gereeld genoeg in Jesus se tyd voorgekom. Jy en ek weet nie wat so hongersnood. Ons weet nie wat dit beteken om hongersnood te ervaar.
Maar in Bybelse tye was dit algemeen. Ons lees in 2 Konings, waar daar vertel van 'n hongersnood wat uitgebreek het, wat so erg was dat die mense duie misgekoop het om te eet. Ons lees van 2 ma's wat desperaat genoeg was om ooreen te kom om hulle babas te koop en dit te eet. So toe Jesus van 'n hongersnood praat, toe kon hierdie mense identifiseer met hoe erg dit was en hoe sleg dit vir hierdie seun was. Maar dit was eers toe dit regtig baie sleg gaan, dat hierdie seun uiteindelik wakkerskud en tot sy sinne kom. En ek het al genoeg AHA-stories gehoor om te weet, dit is eerder die norm as die uitsondering. Dit moet gewoonlik eers met jou en my eers verskriklik sleg gaan, voordat ek en jy wakkerskud en voordat ons tot ons sinne kom. Elkeen van ons moet erken, as ons eerlik is, dat dit moes eers met ons sleg gaan, en toe word ons wakker. Nie een van ons kies om deur moeilike tye te gaan, maar as ons eerlik is, en ons erken, dan sal ons sê, maar my AHA-oomblik het gekom, toe ek in die middel van 'n baie moeilike tyd is. Toe gaan daar iewers vir my 'n lig op. Ek het gelees van 'n eksperiment wat 'n sielkundige gedoen het. Dis 'n hipotetiese oefening wat hy mee opgekom het. En wat hy die deelnemers gevra het, is hy het vir hulle 'n opsomming gegee van 'n persoon se lewe. En hy het die deelnemers gevra om hierdie opsomming van hierdie persoon se lewe te lees. En die opsomming het so geklink. Gillian sal in Augustus gebore word. Soos wat sy groter word, sal Gillian 'n leergestremdheid ontwikkel, wat sal veroorsaak dat sy eers later sal kan begin lees. As gevolg van die agterstand sal sy die res van haar skoolloopbaan sukkel op skool. Ten spyte van haar beste pogings sal haar punte altyd net gemiddeld wees. In die hoërskool sal Gillian bevriend raak met Megan. Hulle sal beste vriendinne word, maar Megan sal gediagnoseer word met 'n seldsame aggressiewe kanker en sy sal sterf vir hulle matriekjaar. Gillian sal treur oor haar vriendin en haar punte sal dit wys. Sy sal 'n college na skool bywoon en ook deeltyds werk. 2 jaar kursus sal haar 3,5 jaar neem om te voltooi. Gillian sal betrokke wees in 'n ongeluk waar 'n dronk bestuurder agter in haar vasry en haar in 'n kruising instoot, waar 'n familie van 3 sal uitswaai om haar te mis. Hulle sal beheer verloor en in 'n boom vasry en hulle jongste seun van 3 jaar oud sal sterf in die ongeluk. Alhoewel dit nie haar skuld is nie, sal sy verantwoordelik voel en sy sal in 'n diep depressie verval. Uiteindelik sal sy universiteit toe gaan en haar graad voltooi en dan werk kry. Sy sal lees vir haar werk. Net wanneer sy kwalifiseer vir bevordering, tref 'n ekonomiese krisis wat maak dat die maatskappy baie van sy werkers moet afdank, wat Gillian insluit. In die moeilike ekonomiese klimaat sal Gillian sukkel om werk te kry en uiteindelik sal sy aansoek doen om gesekwestreer te word. Sy sal in 'n klein plekkie intrek. Alhoewel sy haar beste sal doen om weer op haar voete te kom, sal die ekonomiese situasie dit baie moeilik maak. En sy sal vir die volgende paar jaar van maand tot maand lewe. Sy sal uiteindelik 'n ander werk kry, maar as gevolg van haar sekwestrasie en die lang tyd wat sy werkloos was, sal sy nie kan aftree soos sy beplan het nie. En sy sal moet bly werk tot diep in haar 60's en so probeer om haar lewe weer reg te kry. Die volgende deel van die oefening was: die deelnemers is gevra om hulle self voor te stel dat Gillian hulle dogter is. En hulle moes, Gillian is nog nie gebore nie, maar sy sou binnekort gebore word. En dit is waarheen haar lewe op pad was. Dit was haar onvermydelike lewensverhaal. Die deelnemers het toe 5 minute gehad om hierdie lewensverhaal te verander, te edit. Met 'n uitveer in hulle hand kon hulle verander wat ook hulle wou.
Goed, jy het die vraag gehoor. Die vraag is wat sal jy eers uitgee? Meeste van ons sal instinktief, fanaties sal ons begin by die leergestremdheid en die motorongeluk en die finansiële uitdaging. Nee. Want ons is lief vir ons kinders en ons wil nie hê ons kinders met swaar kry in hulle lewe ervaar nie. So ons sal graag wil hê dat ons kinders se lewe sonder pyn en sonder lyding en sonder verlies en sonder teleurstelling moet wees. Dis instinktief. Maar as ons mooi daaruit dink, is dit reg? Sal dit reg die beste doen? Is 'n lewe van net voorspoed sonder ooit teëspoed, van net maanskyn en rose, van net 'n bevoorregte lewe, is dit 'n waarheid van geluk? Wat van as jy die deel uitgevee het? As jy daai moeilike gebeurtenis uitgevee het, wat jou kind dalk sal laat wakkerskud het, om te besef, om te bid, dat die Here nodig het. Wat miskien as jy daai moeilike gebeurtenis uitgevee het, wat bedoel was om jou kind wakker te skud, om te besef, maar selfs in moeilike situasies kan ek steeds gelukkig wees, om geluk te vind. Wat van as jy dalk daai stukkie pyn en seer kry uitgevee het, wat jou kind sou leer om die einde van die dag uit te roep tot God, te besef, Here, ek het U nodig. Wat van as jy die moeilike omstandighede in jou kind se lewe uitgevee het, wat hulle kon wakker maak, om God se doel in sy of haar lewe raak te sien? Dit klink nogal hard om dit te sê, maar die nommer 1 faktor wat 'n bydrae lewer tot elke mens se geestelike groei is nie preke nie. Is nie boeke nie. Is ook nie klein groepe nie. Maar die nommer 1 faktor wat 'n bydrae maak tot ons geestelike groei is moeilike omstandighede. 'n AHA. 'n AHA kom uit lyding. 'n AHA kom uit seer kry, teleurstelling en uitdagings in die lewe. Baie mense, soos wat ons nou gelees het van julle response, baie mense wys na daai gebeurtenis in hulle lewe, daai seer kry, swaar kry, of moeilike deel in hulle lewe, verwys na dit as die grootste oomblik in hulle geestelike ontwaking. En soms is dit wat dit vat. Soms vat dit 'n pynlike gebeurtenis om ons wakker te skud. Soms vat dit 'n diagnose van kanker om ons wakker te maak, om te besef, maar wat het regtig ewige waarde? Soms vat dit werkloosheid om my te laat besef hoe nodig ek het om tot God te bid. Soms vat dit 'n gebroke hart om my wakker te skud, om te sê my lewe en my hart oopmaak vir die Here. Nou moet ek aan die ander kant sê dat moeilike omstandighede maak ons nie altyd wakker nie. Die alarms waarvan ons laasweek gepraat het, laat ons gaan af, maar ons skrik nie wakker nie. Partykeer laat moeilike omstandighede my maar net omdraai, die kussing oor my kop trek en verder slag. Teleurstellings in ons lewens het dikwels een van 2 baie verskillende response wat dit oplewer in ons lewe. Een, dit kan maak dat ek in desperaatheid dat ek sal uitroep tot die Here. Maar die ander respons is dat wanneer ek desperaat is, myself sal distansieer van die Here. Sê, weet die Here, U het nie die deel van die ooreenkoms gehou nie, so ek gaan nie my deel aan nie. Kyk die hand wat my verdeel is. My lewe was nie veronderstel om so uit te werk nie. Die Here is nie daar vir my nie, so ek gaan nie daar wees vir hom nie. So ons distansieer ons van God. In die Ou Testamentiese boek Job het die duiwel voorspel dat Job in 'n desperate oomblik hom van die Here sal distansieer. Job was wat ons sou sê 'n man wat alles wat dit op sy hart begeer. Gesondheid, rykdom, vrou, kinders, beeste, donkies, slawe, alles wat hy kon wou hê, het Job gehad. En dan skielik tref die een ramp na die ander op.
en hy verloor alles. Maar die wonderlike is dat midde in Job se pyn ervaar hy 'n geestelike ontwaking. En hy sê aan die einde van die boek Job, sê hy, tot nou toe het ek net gehoor wat mense van U sê, maar nou het ek U self gesien. En eintlik kon Job aan die einde van hierdie hoofstuk sê, aha, ek snap dit, midde in sy pyn, sien Job God, meer duidelik as wat hy ooit gesien het. Die alarms het afgegaan vir hom. Sy oë is oopgemaak en in sy teleurstelling het hy nie van God onttrek nie, maar het juist nader beweeg. En so sit daar miskien vanoggend ook van ons hier wat moeilike omstandighede huidiglik beleef. En in jou pyn en in jou teleurstelling is daar dalk 'n deel van jou wat van die Here al wegdraai en wegloop. Maar ek wil jou vanoggend aanmoedig, moenie jou pyn mors nie. Gebruik dit om nader aan die Here te beweeg. Hoor die alarm. En as jy God in jou omstandighede inlaat, gebruik hy dit om jou nader te trek aan hom. Gee vir jou krag en genade om selfs deur hierdie moeilike tyd te werk. Moeilike omstandighede is een manier om by daai desperate oomblik uit te kom. 'n ander manier is verdiende gevolge. Soms gebruik God moeilike omstandighede, maar meer dikwels as nie gebruik hy verdiende gevolge. Die seun in hierdie gelykenis het al sy geld uitgeleef. Alles gespandeer op partytjies, vriende, en nou sit hy met niks. Leë wynglas, leë beursie, geen vriende, almal het pad gevat. En weet jy, daar is niemand om te blameer nie. Hy kan nie homself blameer. Dis hy self wat homself in hierdie situasie gekry het, sy keuses, en sy dade het gemaak dat hy is waar hy is. En so eindig hy op in 'n varkop situasie. Desperaat. En hy smag na die vele van die varke. Die gevolge van ons keuses kan die harde alarm wees wat ons laat wakkerskud en tot ons sinne bring. Wanneer jy in 'n ver land is, een of ander tyd, is dit net 'n kwessie van tyd voordat die gevolge van jou keuses jou gaan inhaal. En is in daai desperate oomblik, is die oomblik wat ek en jy tot God moet uitroep. Iets daarvan het die Jona seker ervaar, net nadat God hom roep om teen Ninive te gaan preek. Maar Ninive is die laaste plek waarheen Jona wil gaan. En hy klim op 'n skip na Tarsus toe. 180 grade presies in die teenoorgestelde rigting. En wanneer Jona aan boord van die skip is, breek daar verskriklik storm uit. So erg dat ons lees dat die Bybel sê die seemanne was doodsbenoud. Nou, seemanne doodsbenoud is ervare skeepsmanne en seemanne, moet jy weet, dinge is ernstig verkeerd. En die bemanning begin tot 'n gode bid, maar hulle laat vaar eintlik alle hoop om hierdie storm te oorleef. En terwyl hulle tot 'n gode bid en hulle die vrag oor boord gooi om dit ligter te maak, kry die kaptein vir Jona onder in die boeg van die skip, vas aan die slag. Storm, hy slaap. En dis wat party van ons so bevind, vas aan die slag. Almal om jou sien, daar was 'n storm wat in jou lewe woed. Almal sien die gevaartekens, dat jy is midde in 'n storm. Jy het nodig om wakker te word, maar jy slaap rustig voort. Vandag is ek miskien neem die rol in van die kaptein. Of jy is iemand wakker. Daar was 'n storm in jou lewe wat woed. Vir die pa, vir die man
wie se huwelik besig is om op die rotse te loop. Omdat jy so ongeërg is oor jou huwelik. Ongeërg is om eers 'n poging te probeer aanwend om dit te red, omdat jou aandag is op ander plekke. Jou aandag is opgeneem deur verkeerde goeders. Daar's interessante goed op die rekenaar wat jou aandag vashou. Daar's iemand interessants by die werk wat jou preoccupeer. Daar's 'n nuwe stokperdjie wat al jou tyd vat. Nuwe vriende wat jou na verskillende snaakse plekke toe vat. En jy wend nie eens 'n poging aan, ongeërg, om eers te probeer te beklei vir jou vrou. Word wakker. Aan die student wat die gewoonte ontwikkel het om elke aand tot wie weet watter tyd te kuier en smoordronk by die huis aan te kom elke aand. Word wakker. Aan die ma wat op haar kinders skree, nie eers kan onthou wanneer laas het sy langs hulle bed gekniel en vir hulle gebid nie. Word wakker. Aan die pa wat ry werk voor sy kinders wakker is en huis toe kom lank nadat hulle slaap. Word wakker. Kom tot jou sinne, daar's 'n storm wat woed. Moenie jou tyd mors nie. En moenie dink dat die naaste aan jou die verwoestende uitwerking van die storm in jou lewe gaan ontsnap nie. Moenie dink dit is maar waarmee ek besig is nie. Dis my alkoholprobleem, of is my verhoudingsprobleem, of is my werksprobleem, of dis my dit, is myne. Jou probleem raak almal vir wie jy lief is. So miskien vanoggend is dit nie net ek wat op jou skree, word wakker. Is daar ook die stem vanoggend van 'n vriend, wat al hoeveel keer vir jou gesê, word wakker. Jy gaan hulle verloor, jy gaan jou vrou verloor, jy gaan jou kinders verloor. Miskien is dit 'n huweliksmaat wat sê, word wakker. Jy gaan jou werk verloor. Miskien is dit 'n ouer wat vanoggend skree en sê, word wakker, jy is besig om jou toekoms en jou geleenthede weg te gooi. Miskien is dit vanoggend die stem van 'n kind wat sê, ma, word wakker. Stem van 'n kind wat sê, pa, word wakker. Kyk, ons is hier. Pa sien ons nie meer raak nie, ma het nie meer van ons tyd nie. Dikwels wys ons mees desperate oomblik vir ons ook van wie ons die afhanklikste is, en dit is God. En dis ook wat met die verlore seun in sy desperate oomblik gebeur, dat hy besef, maar ek is eintlik so afhanklik van my pa. Nog altyd gewees, selfs in sy rebellie, is hy afhanklik vir sy pa. Hy gaan na die man toe, hoor hoe ironies is dit. Hy gaan na die man toe van wie hy al wil wegkom, te vra vir geld sodat hy kan van hom wegkom. Selfs in sy rebellie is hy van sy pa afhanklik. En dis eers wanneer hy al die geld wat sy pa gegee het, verloor, dat hy daai desperate oomblik beleef. En besef, maar ek het nou net weer een persoon nodig in my lewe. En dis my pa. En dis seker maar die vraag vir ons op vanoggend. Hoe desperaat moet jy wees? Hoe desperaat moet jou situasie in jou lewe eers wees, voordat jy besef hoe afhanklik jy van God is? Ek kan jou waarborg, dit gaan iewers gebeur. Dit gaan miskien wees as die baas jou inroep en sê jammer. Ons moet jou afdank. Of as die bankbestuurder laat weet, dis jou finale aanname. Of as die eienaar en nota op jou deur sit en jou kennis gee, aan die einde van die maand moet jy uit. Of wanneer jou krediteure bel en sê, wat van die skuld van jou, dit moet betaal word. Of wanneer jy met daai egskeidingsbevel in jou hand staan. Of wanneer jy die foon oorlei, en jy hoor as ongeluk. Of wanneer jy gediagnoseer word met 'n ongeneeslike siekte. Dan sal dit desperate oomblik wees.
Daar sal 'n moeilike omstandigheid wees of daar sal 'n verdiende gevolg wees om jou wakker te skud. En jy moet dit besef, maar jou manier werk nie. Daar is net een manier, dit is God se manier. Die vraag is, wat gaan dit vat? Wat gaan dit vat om jou wakker te skud? Hoeveel mense sê nie, maar weet jy, ek moes eers plat geslaan. Ek moes eers plat op die grond beland voordat ek tot my sinne gekom het. Dan wonder mense, hoekom is dit vir ons eers nodig, dat ons eers plat op die grond moet wees, plat geslaan, uitgeslaan moet wees, voordat ons tot ons sinne kom. Die Here gee vir ons genoeg kans om te sê, dis nie nodig om eers plat te wees, om te luister, om wakker te word, om jou oë oop te maak. En vir hierdie verlore seun om uiteindelik by die besef te kom, dat hy sy pa nodig het hy stilte nodig gehad, en alleen tyd, want hy het dit gekry, nie vrywillig nie, hy was verplig daartoe, toe hy daar in my varkok sit, toe staan nou niemand in sig nie, niemand om mee te praat nie, niemand wat sy aandag kan aftrek nie, dis net hy, en hy tyd om te dink. Miskien as jy dalk ook nodig het om tot 'n sekere besef in jou lewe te kom, is dit dalk ook wat jy nodig het, is stil tyd, alleen tyd. En as jy daarby uitkom, sal jy ontdek, maar eintlik was die Here nog die hele tyd besig om te probeer om jou aandag te kry. Is nie dat die Here nie hard genoeg probeer het om jou aandag te kry, maar as jy en ek nie stil genoeg was om te hoor nie. Een van die profeet Elia se AHA-oomblikke was op 'n berg, toe hy gegaan het om die Here te ontmoet. En toe hy op die berg kom, toe het God nog nie verskyn nie. Daar kom toe 'n aardbewing. En nog in die aardbewing sal die Here wees, maar die Here was nie. En dan kom toe 'n rukwind. Jy weet tog, in die rukwind sal die Here wees. Maar ook was die Here nie daar nie. Dan kom toe vuur. En die Here dink, nou sal die Here met my praat. Ook in die vuur was die Here nie. En toe kom daar 'n sagte fluistering. 'n sagte fluistering, en in die fluistering was die Here se stem. En vir baie van ons is 'n bietjie stilte en alleentyd. Al wat staan tussen my, tussen ons, en om te besef hoe nodig ons die Here het. So maak 'n bietjie stiltyd prioriteit in jou besige lewe. Begin vanoggend met die foto, met die Bybel sê, Here sê, wees stil. Wees stil en weet, ek is die Here. Ek laat wind en golwe bedaar, en ek sal ook jou getrou bewaar. Maar die voorwaarde is, wees stil. 'n mooi definisie van stilte is, om stil te wees, is stilte aan die buitekant en oorgawe aan die binnekant. Miskien het jy al gehoor van 'n man met die naam van Paul Thomas. Hy is blind gebore. En hy het sy hele lewe deurgegaan met wat mense vir hom gesê het hoe die wêreld lyk. En hoe mense vir hom beskryf het, 'n boom lyk, 'n blom lyk, die see lyk, alles moes hy afhanklik wees van hoe mense dinge beskryf. En op die ouderdom van 66 jaar het hy van 'n stel trappe afgeval en ernstig seer gekry. Die meeste van sy bene en sy gesig gebreek. En hy is hospitaal toe gejaag met erge swelling in die oë en al die gesigsfrakture. En toe 'n paar maande later by die plastiese chirurg uitkom om te hoor van die rekonstruksie, toe vra die chirurg hom, terwyl ons nou besig is, moet ons om jou oë ook reg maak. Hy is nie seker wat die dokter bedoel het nie, verras, onseker, maar 'n paar maande later, na die operasie gedoen is, kon hy vir die eerste keer in sy lewe sien.
hy kon homself nie, dit wat almal nog ooit vir hom beskryf het, natuurlik, toe hy dit vir die eerste keer sien, is dit in die oortreffende trap soveel beter en mooier. Wonderlike verhaal van 'n man van 66 wat vir die eerste keer in sy lewe kon sien. Maar die hartseer van hierdie verhaal is dat hierdie operasie eintlik ongedoen gewees het, waar hy 'n bitter klein seentjie was. Maar hy het nooit die moontlikheid in sy hart of kon eers oorweeg dat daar die moontlikheid bestaan het, dat daar iets aan sy oë gedoen kon word nie. Vir 66 jaar het hy net aanvaar dat ek is maar net blind. Ek weet nie van jou nie, maar ek dink ek wil nie 'n deeltjie uitmis in my lewe om nie te sien wat die Here wil hê ek moet sien nie. Om miskien eers oor 20 jaar tot my sinne te kom, terwyl die Here nou al probeer om my wakker te skud, om my tot 'n dieper besef te bring van hoe nodig ek hom in my lewe het, hoe afhanklik ek van hom as my hemelse Vader is. Maar ook om te besef wat het ek in my lewe. Om dankbaar te wees vir dit wat ek het. Om nie dit wat ek gegeen is te vermors nie. Maar om dit wat die Here vir my gegee het te waardeer. En die mense wie hy in my lewe gesit het, te koester. Mag ons elkeen die volgende gebed wat ons dan nou ook as 'n gebed gaan sing, dat ons dan nou die Here vra, Here, open my oë, dat ek kan sien. Besef vanoggend dat elkeen van ons is op 'n ander geestelike plek in ons lewe. Miskien is een of twee van ons vanoggend hier regtig waar by 'n punt waar ons werklik desperaat is. Soos die Here nodig het. En dalk is dit deur 'n moeilike situasie, of dalk is dit deur verdiende gevolge wat jy by hierdie punt uitgekom het. Maar die een ding kan jy verseker weet, is dat die Here se genade is 'n uitnodiging vandag vir jou. Vir jou te sê, my kind, soos wat daai pa met sy oop arms, sy seun staan en inwag het. So staan God jou ook in inwag met sy genadelig wat op jou sal val, as jy sal nader beweeg. En as jy vandag reeds die genade van die Here in jou lewe beleef, en jy reeds weet, besef hoe afhanklik jy van die Here is, sê vir hom dankie. Dankie dat jy die genade in jou lewe elke dag mag ervaar. En dat jy die vreugde en vrede kan ervaar van om sy kind te kan wees. Ons sing hierdie lied dan as 'n gebed. Ons sing dit, maak my nou stil, Heer, wil na U luister. My hart vir U oopmaak, dat U my kan aanraak. Open my oë, my hart en my ore, dat ek U leer ken, Heer, en voor U kan lewe. Wanneer ons hier uitgaan, dat hierdie gebed met ons sal wees, en dat die Here met ons sal besig wees, elkeen van ons, op ons unieke plek, ons ook in ons geestelike lewe ook is. Kom ons sing dit as ons gebed. Die gemeenskap met die Heilige Gees, saam met julle elkeen wees en doen.